In hierdie week se bid vir die nasies fokus ons op Uganda. Op Vrydag 16 Junie is 41 studente doodgemaak en verskeie ander studente deur rebelle verbonde aan die Islamitiese Staatgroep of IS ontvoer by 'n skool in die weste van Uganda. In donker tye kan ons skuil in die liefdevolle arms van ons hemelse Vader, wat ons sal vertroos en vir ons vrede bring in ons pyn. Hierdie tragedie is 'n geleentheid vir gelowiges om te gee en hulp te verleen aan die families wat deur hierdie aanval verpletter is en om die liefde en vergifnis van Christus teenoor die militantes te betoon. Bid asseblief saam met ons dat leiers in Uganda en omringende nasies doeltreffend sal reageer op sulke aanvalle. Vir diegene wat geliefdes in hierdie aanval verloor het en vir diegene wat steeds vermis word, dat gelowiges liefde, hoop, vergifnis en troos sal bewys te midde van hierdie tragedie.